Hammy? Rikus, gaan dit goed met jou? Goed, dankie man. Hoorie, Baie. baie dankie vir die golf gister. Hoorie, wat 'n lekker ronde gister. Hè? Hoeveelste het ons toegekom? So daar was 36 vierballe, ons was 35ste. Glo dit of nie, ons het nog steeds 'n prys gewen. Maar ek meen daar was toe nou net rolle toiletpapier en sulke en 'n plunger oor, so toe besluit ek kom ek los dit. Wie jy lieg mos nou. Ja, Man. nee, ons het nogal nie baie goed gedoen nie. Ons het 94 punte gemaak en die span wat gewen het het 132 punte gemaak. Met daai hulle kroek. Ja. Want as jy 132 punte maak, dan moet jy omtrent 7 Jy's punte reg. op elke gat kry. 7.3 average. Nee, ons was kwaad vir die ouens gewees, ringers, maar die ouens vat mos maar kanse op by so 'n golfdag. Ja. Want die wenners het elkeen 'n jetski gewen. Regtig. So dit wys jou. Dit wys jou. Jetski het ons 'n plunger en 'n rol toiletpyp. Kan ek net gou vir jou sê, jy het gister gedryf, ons het scramble dryf gespeel. Ek het nou jou nog nie so sien dryf soos gister nie. Ag, Jy baie slat dankie. hulle verskriklik ver. Ek meen daai een dryf van jou was 175 meter. Bliksem Rikus, jy's hom nou besig om groot te raak, hoor. Nee, baie dankie. Ja, verder by jou goed, né? Goed, het jy ag, ekskuus, het jy gedrink die week of nie? Rikus, baie dankie dat jy vra. Jy het my lank terug dit So gevra. die gaste verwag ek moet jou Hulle elke week verwag vra. dit, Want jy ja. het mos 'n ruk terug gesê jy drink nie meer nie. Ja, so ek het gelieg 'n ruk terug. Ek het 'n bietjie gedrink en hierdie naweek gaan ons drink want is die Afrikaans is 100. Die Afrikaans is 100 groot show in die Kaap. En Ja. daar gaan ons 'n bietjie vasvat ek en jy. Oeg, dit gaan lekker wees. Ja, dit gaan lekker wees. Maar teen die tyd wat die mense hierdie kyk, is dit nou lankal verby, maar 50,000 mense in die DHL stadion. Kan jy glo en almal het net vir my gekom. Ek weet. Ek meen dit is ongelooflik. En jy sing nie eers, jy speel net concertina. Ek meen cope met dit. Bok Karen Zoid, Lorry Karaug. Jonita, almal dit was 'n bysaak, nê. Nee. Jy weet wat se naam is Rian Kruiwagen is MC saam met my. Hoorie, ek kan nie wag. En Mentjie. En Mentjie. En Rian is nou, hy's nou 93 jaar oud. Bos, is jy nog steeds verlief op Mentjie? Ah nee, nie meer nie. Hoekom nee. nie? Nee, want haar man Ernst het my gebliksem. So hy het die verliefdheid uit my uitgebliksem. Dis wat hy gedoen het. So ja nee, ek dink nou glad nie meer aan haar nie. Ek is nou weer van voor af verlief op my vrou. Maar okay, genoeg twak gepraat. Rikus, ek wil gou vir jou ietsie sê. Jy weet mos nou Supersport en elke sosiale media rugby groep Ja. bring elke week die sê nou maar dream team. Daai dream team, ek het dit nou gesien Ja. wat nou kom ons sê, hulle sê van 95 tot nou. Tot nou, Dan toe, moet die jy nou- laaste 30 jaar. Dan moet jy nou vote wie is jou beste vaskop of hakker of whatever. Presies, hulle gat om Supersport dink ek is nou by 8ste man wat hulle is, et cetera, et cetera. In my brein hardloop toe nou so bietjie en ek dink want dis nou maar net vir die ek sien meeste 99% is nou maar net manne wat comment. En ek dink toe so bietjie, maar hoekom kan dames nie ook 'n tipe van 'n dream team aan mekaar slaan van aantreklikste mans Wat vir die Springbokke gespeel. wat vir die Springbokke gespeel het nie? Amper half ag, ek weet nie of ek dit so moet stel nie, seksmagnaat tipe van dream team as jy nou elke dekade vat. Jy en ek moet meen jou, vandag met jou woorde bietjie nee, ek mooier weet, kies, ek hoor. weet ek moet hom bietjie mooier kies. Maar jy kan nou vat sê nou maar die laaste 10 jaar wat gespeel het. Ouens soos Handré Pollard. Willie Leroux. Ekskuus, ek wil net vra, is dit nou mans wat vir jou mooi is? Wat vir my, wat ek dink, wel, dis eintlik 'n gesprek wat ek met my vrou gehad het. Nee, my jy vrou, lieg. Dis jy wat jy sê mos nou wie is die mooi mans. Nee, is nie. My vrou het vir my gesê sy wil 'n span aan mekaar sit wat vir haar die aantreklikste is. Okay. En ek meen ek is ook nie blind nie. Ek kan mos sien as 'n oue 'n netjies 'n aantreklike ou is. Ja. Ek meen as jy nou selfs net vat voorspelers, jy kry nie baie mooi voorspelers nie. Kyk, sy gaan sukkel haar in die voorry. Ek het nog nie daar. Malcolm Marx, Ja, maar kom ons sê vaskop. Ek meen Ja. kies vir my daar. O- Of laat jou vrou daar een kies. Ek meen- wil graag hoor. Ox en Che. Ek meen vat daar. Maar dan werk jy hom nou terug dekades wat jy nou elke 10 jaar vat. Ek meen kom ons vat nou sê net maar tussen 2005 2015. Ja. Wie sê jy nou daar sê as jy Wat of wat? Nee, aantreklikste man. As jy nou dink daar was nog al 'n paar netjies, as Bob Skinstad. Vir my, Ja. daar is nie iets soos 'n aantreklike man nie. Ai wee. Ek is teleurgesteld in jou, hoor, regtig. Okay, maar dan wil ek hom terugvat. As jy nou 'n ou moet vat 80s 90s wat gespeel het, wat die vrouens Ek meen oor kom ek sê jou daai tyd. Ek sien jou inleiding. So daai nou tyd het daar net mans op 'n tyd stadion toe gegaan. Daar het geen vrouens opgedaag nie tot hierdie ou 'n Springbok trui aangetrek het. Toe stroom die vrouens in Loftus toe. Stroom die vrouens Loftus toe. Okay. Hulle begin saam toer. Die oorseese vrouens begin stadion toe gaan. Hy het amper al 'n kultuur ontwikkel onder die vrouens om te begin rugby kyk. Okay. Nie net vir rugby nie. En ek sê jou afgesien, ek meen al die mans het gegaan oor sy spel en hoe hy, maar die vrouens het ook begin gaan. Vir hierdie kerel. Naas, hoe's daai vir twak praat? Welkom. Nee, baie dankie. Ja nee, kyk, hierdie is nou ek meen hoe like jy daai inleiding? Ek dink twak praat is net sagkens gestel. Die T moes uitgewees het. Ja, ek hoor. Die T en die V moes uitgewees het en vervang gewees het met 'n K. Ek sien Naas het sy hond saamgebring vandag. Nee, ons is op poedels. Hoe is julle op die poedels? Ja, ons is op poedels, ja. Naas, ja. Baie, baie, baie dankie die is. Oh, ek kon nie, toe Hammy vir my sê, kom toe sê ek, dit kan nie wees nie. Ek meen, my jaar is gemaak. Om jou idee te gee, ons hoef nou nie baie rugby te praat nie. En in 1988, toe was ek 9 jaar oud, of so, ja. Dis waar my rugby begin het. Toe ek jou vir die eerste keer sien, in die blou bulle, in 'n blou bil trui. En daar het ek, omdat ek het nie eens in Pretoria gebly nie, maar jy het gemaak, jy het my 'n blou bil gemaak daai tyd. En dit, my pa onthou tot vandag toe. Ek het geskree waar na speel skree ek, en gelukkig was jy al die jare by bulle, en so het dit gestiek by my. So baie dankie, dit is 'n groot, 'n massiewe voorreg om jou vandag hier te kan hê. Nee, baie dankie en dankie vir die uitnodiging. Ja, ek sien daar's daai selfe blou bil trui waarna hy begin speel het, het hy vandag aan nog. Nee, hierdie is net blou. O, hy's net blou. Ja, hierdie is net blou. Hy's nie. Gaan dit goed met jou, Naas? Ek het mekaar nou die dag gesien daar by Tox and Chops. Nee, dit gaan baie goed. Gaan dit goed? Jy's lekker bedrywig. Jy golf nou. Jy's meer 'n golfer nou. Ja, maar nee, ons golf nog nie so baie nie. Is dit? Ja, ons wil meer, maar ons kom bietjie aan die gang. Nee. Maar ons het 'n paar goeders wat ons nogal besig hou op hierdie stadium. So jy en jou twee dogters speel baie golf saam. Ja, en jou een dogter, wat is haar voorgee? Dis die een met die blonde hare, ja, né? Sy's op 'n 10. Sy's op 'n 10 voorgee. Ja. En dan die kleintjie, ek noem haar kleintjie, maar sy is al 22. Ja. Sy hou nie daarvan dat ek sê kleintjie nie. Ja. Ligre, sy's nou wanneer Dinsdag het sy al derde vol wedstryd gespeel. Okay. Ja. Okay. En kyk wat ons het sommer begin as 'n familie. Omdat ou nie meer kompeterend genoeg is nie. Ja. Kyk, jy kan nie glo hoe jou afstand regtig afgaan. Ja, hoe ouer hy raak. Met ouderdom. Okay. Ek kon dit nie glo nie. Ek het regtig gedink dit is 'n mite, maar dis die waarheid. Ja. En nou so toe het ons drie nou besluit, okay, my Springbok nommer is 502. Ja. Ja. Okay. En ons gaan try 502 bane speel. Okay. Saam speel. Ons drie. En nou ja, dan kry ons altyd 'n vierde. Want tussen ek en Gaby het daarom op Koppelief het ons 73 geskiet tussen die twee van ons. Ja. Wat nie sleg is nie. Daai formaat wat julle speel, American Scramble, ons speel vol scramble. Ja. Van die eerste hou tot jy in die gaatjie is. Okay. Ah, ja. En toe het ons nou Dinsdag by die ambassadeursklub het ons 'n 60 uit op Wingate geskiet, wat ek dink nogal nie sleg is vir ons nie. Baie goed. Ja, ja. So ons gaan aan. Ja. Leopard Creek is die enigste een wat ons so ver gevou het. Okay. Hy het ons bietjie gevou. Ja, maar dit was toe net ek en Gaby en toe was ons net nog nie regtig, die swing was nog nie daar nie. Okay. Weet, swing is mentally daar, maar ja. Maar fisies nog nie helemaal. Fisies was hy nie daar nie. Okay. So nou ja, en toe dog ek, kyk, hier's genoeg bane in Suid-Afrika. Ek kort 3, dan het ek al meer as 300 bane in Suid-Afrika gespeel. Wat? So, maar nou wil ek sommer terwyl ons nou hier sit en twak praat, ja. Vir die ouens daar buite sê, ja. Weet, as jy nou 'n goeie golfer is en jy is 'n lid van 'n klub, nooi ons nou, ons drie, en dan ja. kom speel ons saam met jou daar. Ja. En dan kyk ons wat ons wil kyk wat is ons laagste. Ja. En ons laagste sover is 63 van geen voorgee af nie, né? Ons speel van geen voorgee. Hoorie, maar dis nou die vol 18 het Ja, julle vol al 'n 18. 63 Ja, geskiet. ons het 63 geskiet. Hoorie maar wat 'n lekker formaat. Nee, ag, maar dis bietjie familiebou. Dis Ja, is nee, maar dis wat ek eintlik, sê, jy weet. dis lekker social. Ja. En maar dis lekker om te kyk hoe laag kan jy skiet. So die ouens daar buite, onthou, Naas het nou gesê as jy 'n member is, nooi hulle drie. En dit gaan lekker wees. Ja, maar en dit is spesiaal dat jy dit met jou dogters kan doen. Ja, hè? maar kyk, ons het mos daai aand gepraat daar by Tox and Chops. Ja. Jy gaan saam met ons speel? Korrek. Ek het nie geweet Drieke speel nie, nou weet ek. Ja. Asseblief. So ons gaan 'n ander baan saam met hom speel. So gaan ons maar net aan en dan kyk ons nou waar kan ons nou eindig. So Naas, is daar 502 bane min of meer in Suid-Afrika. Het jy hom al bietjie uitgewerk en gaan kyk? Ek dink ons moet baie baie naby aan. Maar onthou dis nie net Suid-Afrika nie, né? O, so jy kan all over oor die Ja, wêreld. ja, reg oor die wêreld, ja. En jy het al. Ja, ek het al 'n paar interessante bane gespeel, veral saam met meneer Rupert was ek nog daai tyd het hy my uitgenooi na die Daniel Links toe, maar toe was dit nog 'n pro-am. O ja. Toe het ek saam met Greg Norman gespeel. En ek gaan nie name rondgooi om belangrik te klink. Ja, jy Nee. kan gooi op twak, praat Okay. kan jy gooi. O, kan ek? Ja, Okay. ja. Rikus doen dit heeltyd. Ek het twee rondes saam met Rocky, Rambo, Sylvester Stallone gespeel. Wat? So ek het saam met hom gespeel. Hoe is Rocky se golf? Kan hy slaan? Ja, kyk, David Frost se broer, Sam, het hom afgerig op daai stadium of gehelp, Ja. okay? En hy het so lekker feit. Ja. Okay. Lekker feit. Maar daar het ek iets geleer wat ons, ek weet nie hoeveel, kyk, dit was 2000, nee, dit was langer terug as dit. Toe vra ek hom byvoorbeeld, wat is jou voorgee? Ja. Toe sê hy roundabout. Toe dink ek, waarvan praat hierdie ou? Jy het 'n voorgee. Ja. Ja. Wat praat jy van roundabout? En wat is ons deesdae? Ons speel op 'n roundabout voorgee. Hoekom? Okay. Jy's 'n 10 by Silver Lakes. Ja. Dan gaan jy Wingate toe. Ja. Dan is Correct. jy ewe skielik 'n 12. Ja. Jy, Ja. So dis roundabout. Ja. O ja. Dis waar. Ja, difficulty. Hulle werk Ja, om ons uit hoe hulle moeilik werk- die baan is. Nou presies. Nou dit het ek nooit verstaan nie. Ja. Maar dit was toe blykbaar hulle in Amerika al in die sisteme gewees. My O, magtig. so hulle noem dit 'n Jenny en dit ook. Ja, Ja, roundabout. Maar roundabout, ek meen as hy hom nou afgerond het, As waar hy het hy dan daai tyd was hy so 12, 14 dink ek, as ek reg kan onthou. En St Andrews gespeel wat ek nog steeds dink een van die beste bane is. Dan het ek jare later het ek op 'n plekkie gespeel, Isla. Dis Ja. 'n eilandjie net onder Skotland. Okay. Gaan slaan dit bietjie na. Ja. Okay, dit is interessant want dit is absoluut links. Ja. Maar is net 'n golfbaan op 'n eilandjie. Dit was nogal lekker. Ek dink ek kan nogal lekker alleen daar bly. Ja. Ja. En nou ja, en ek het daarom Augusta ook gespeel. Ek kan nie met dit cope nie. Ek meen ons het nou 'n bietjie Augusta. voor die tyd het ons daaroor gepraat. Vertel net gou hoe dit gebeur het, want ek meen enige ou gaan speel nie net Augusta nie en die tyd wat jy dit gespeel het, dit breek my brein. Ja, nee, wat ek meer sou geniet het is, kyk, Ernie was hy was op die putting green besig. Ja. En toe gaan maak Phil Mickelson die birdie op 18. Ja. En toe klop hy Ernie met een. Want ek sou nogal daarvan gehou het as Ernie daai tyd, want Ernie was net of is Ja. net 'n ongelooflike golfer, maar ek dink hy is nogal 'n speler wat dit verdien, daai groen baadjie. En hy het hom nooit En dit gewen was nie, so ver. Ja. Dit was so ver. Maar die Saterdag aand toe is ek uitgenooi as deel van die media om die Maandag die baan te speel. So SuperSport het bietjie daar gehelp. Ek dink die CEO daai tyd van SuperSport het bietjie gehelp. Om my daar in te kry. En nou ja, en dit wat 'n voorreg. Ek sal vir jou sê net om daar te geloop het was klaar voorreg geweest. Jy En, kan voel hoe het geeste geloop, golf groot ja, geeste. Nee, jy kan nie weet om te dink Karen het byvoorbeeld waar jy is, so ver van Tiger Woods af gestaan. Nou waar in jou lewe kry jy sulke goed? Ja. Verstaan jy? En dit was daai manne se piek. Ek meen toe is Tiger die Tiger wat ons almal Ja, volg. en ek het nogal ten minste 2 van die 4 dae het ek saam met Ernie se pa en Retief se pa gestap. O. Jy verstaan so. Ja, so dan leer jy nogal baie, want kyk, hulle is bietjie, weet, op 'n ander, ek wil amper sê intellektuele golfvlak as wat ons is. Weet, ons is maar regtig amateurs as jy Ons regtig. moer en soek. Hulle ken nie daai, ja. En dan leer jy nou hoe hulle dink. Selfs deur die paas kon ek duidelik agterkom hoe werk hulle 'n baan uit, hoe speel hulle die baan. Dit was net ongelooflike ervaring om saam met sulke ouens, en dalk 'n tip vir julle twee. Meneer Norman, vir argumentsonthaalwe. Toe ek die dag saam met hom gespeel het, toe sê hy vir my, as jy ooit in die moeilikheid is, laat jy nie heeltemal seker is wat jy vat 'n 5 yster en kom terug in spel. En ek het al hoeveel keer gesien, dan speel ek saam met iemand, Jesus, jy kyk dan die gras, ek weet nie, maar dan trek hy daai 3 hout uit, dan weet ek, okay. En hy het so gapingkie, Ja, nee, waar hy hom wil druk. Dan weet ek, hier kom chaos. Dit is net absolute chaos. En jy kan nie glo hoe maklik die 5 yster jou terugsit in spel nie. Klaar. Want ek meen, ons het hierdie moerse fairway voor ons wat ek en jy op 'n 10% basis raakslaan. Maar as ons daar lê agter die bome en ons het so gapingkie, dan sê ons nee wat? Ja, ons nog gaan 'n driver. Nog 'n driver. Slaat hom driver gou van die dek af deur daai gaatjie hier. Ons sit hom op die green, ons Slaat pad die vir driver se birdie. kop af. So daar's 'n goeie tip. Wat het jy geskiet op Augusta? Ek het 78 die dag geskiet. Naaste, hoe is die kleedkamers? Mag hy ou ingaan? Nee, jy mag nie daar ingaan. Want ek het nogal gedog ek gaan met baie selfvertroue daar instap. En toe het so 'n groot polisieman vir my baie mooi verduidelik, meneer Botha. Jy het nog niks gedoen om deur daai deurtjies te stap nie. Jy trek daar by die Kaappak. Jy gaan soontoe. En toe is ek terug Kaappak toe en ek het daar gaan aantrek. Maar naas het jy nie vir hom gesê jy het soveel Curriebekers gewen, 4 keer Springbok speler van die jaar gewen. Ek meen, hulle verstaan dit nie. Nee, ek dink hy sou maar net gelag het, want dit sou 'n grap gewees het. Staan naas, ek meen, imagine daar was media staan naas Karl gaan daar in die parking lot besig om aan te trek. Nee, Sy golfbroek. gelukkig was ek klaar aangetrek. Ek moes net my skoene aantrek. Dis net skoene. Wat was jou vorige op 'n tyd? Wat was die beste wat jy al gedraai het? Nee, my beste was plus 2. Maar my beste ronde was op Montetjie, op Fancourt, 68. So dis nie, weet, as jy wat ek het nou die dag gesien, ek dink Tiger het nou die beste voorgeen, hè? Plus 11. Plus 11. Ja. Ja, dit is dan verskriklik. En net vir die mense daar te sê, jy kry, ek meen, ons is nou sê nou maar 'n 18 of 'n 15 of 'n wat ook al voorgee. Hulle gaan nou nog tot scratch, dan gaan hulle ander kant toe. Dan So gaan hulle plus, ja. daai is in die ander rigting. Ja, die beter Wat hulle, rigting. die beter rigting. Plus 11. Ja, ek dink Tiger is nou die beste. Ek dink Rory, Gabriel het nou die dag vir my genoem. Ek dink Rory is plus 7. Maar ek dink Tiger Scotty moet ook seker daar ergens naby hulle Yes, rond hy, wees, kyk, hy nee. moet op hierdie stadium. Hy is dan warm nou. Nee, kyk. En ek's mal oor hom. Ja, maar die manier, iemand het my nou die dag verduidelik. Nou weet ek ook nie hoe waar dit is nie, okay? Ons altyd dieselfde met skopwerk ook. Jy werk 6 duim voor die bal en 6 duim na die bal. Dit is jou belangrikste van alles. Jy kan staan en al die goeders doen, maar as jy 6 duim voor die bal, dan moet jy in lyn wees. Tot 6 duim na die bal. Dis nou van aanlê, van Ja, gaan, van tref, skop, ja, van tref, skop. Daai, ja, net daai oké. oomblikie, okay. Nou golf is omtrent dieselfde. Okay. Toe sê hulle 6 duim, 6 duim. Toe sê hulle Scotty, nou weet ek nie of dit waar is nie. Hierdie kan nou twak wees, maar dit kan ook waar wees, okay? Toe sê hulle nee, hy is amper 40 duim voordat hy die bal tref. Tot na die bal getref het, is sy klap face square. Wow. Dan is hy al geline up en hy's 100% reg van daar af tot die 40 En duim na. as hy die bal slaan, kyk, dit lyk mos of hy Fred Astaire is. Okay? Nee, hy bliksem neer daar, dit lyk eintlik verskriklik Maar as hy waar die bal geslaan het. slaan, gaan kyk bietjie mooi na sy voete, is absoluut perfek stil. En dit maak, dit is soos jy sê, dit maak eintlik nie saak wat voor dit gebeur of na dit gebeur nie, solank daai 40 duim en 40 duim van hom Maar hy is reg net verder as ons. Nou dit is amazing. Kyk, ons werk so. Ons werk so voor die bal. Hy werk net so voor die bal. Ek It's amazing, Ek man. meen Rikus is daai deeltjie wat hy nog steeds nie heeltemal. Nee, maar dan moet hy so weer. Ons is so en dan is ons so en dan is ons so en ja, dan is ons ek so. druk hom tot op die nipper. Maar Naas, wat Praat ons gou vir 20 minute oor golf. Maar met ons is Naas. dit is wat ons gesê het, ons gaan mos nie rugby praat met Naas nie. Maar Naas, het jy nog altyd hierdie ek meen as jy nou praat van 'n 60 uitgeskiet het. Ek meen 'n persentasie golfers kan nie eers 'n persentasie kan 'n 70 breek. Het jy nog altyd hierdie natuurlike gevoel vir sport gehad? Ek meen afgesien nou van rugby en ons weet wat jy kon doen op 'n rugbyveld, golf, het jy nog altyd enigiets wat jy aangepak het, het jy net daai natuurlike gevoel gehad vir dit? Ja. Ek sal nie altyd sê is 'n natuurlike gevoel nie. Maar kyk, ek het eintlik sagte bal en baseball gespeel. Ja. Ja. Okay. Was dit jou eintlike sport geweest? Baseball was eintlik my sport. O. Baseball. Op skool? Okay, ja, kyk, ek was twee keer was ek oor see gewees saam met Suid-Afrika onder 16s, dan het jy in die Europese World Series gaan speel. Ja. Ja. En al twee keer het ons die finaal verloor. Een keer 1-0 en ek dink die ander keer 3-2. Maar as jy daai gewen het, dan het jy oorgegaan Amerika toe, dan het jy daar in daai World Series gespeel. So, ons het En dit sorry amper- Naas, was dit 'n Suid-Afrikaanse span? Ja, Suid-Afrikaans onder 16 span. Ja. 72, 73. Dit is bietjie lank terug, hoor. Ja. En ek het tennis gespeel, ek het cricket gespeel. Ja. Ek het volleybal gespeel. In my tyd het ek en Darius nog vir die kerk rugby gespeel teen ander kerke. Ja. Ja. Okay. Olie Smit het saam met ons op 'n stadium vir ons kerk gespeel. Hoor, en daar was seker nie daai tyd met kerkspan, mag julle beklei het en gevloek het op die veld? Ek dink die ouens was nie altyd op hulle Sondag gedrag gewees nie. Okay. Maar ons het nogal 'n redelike sterk kerkspan gehad. Ja. Watse kerk, watse NG Kerk Valeria. NG Kerk wil hê? Ja. Okay, so maar ek het meeste van die sportsoorte gedoen. Ek dink ek is nie heeltemal seker nie. Maar ek dink hier in matriek het ek hier by 7 sportsoorte getrek. En toe moes jy nou wat was jy toe nou die? Nee, as ek kon kies, sou ek eintlik maar baseball gekies het. Hoe is dit? Ja, maar toe het ons navraag gedoen in Amerika. Toe het hulle gesê ja, kom op jou eie daar en Ag, ja, nee. Nou ja, dis nie soos vandag nie. Nee. Jy verstaan, dis nie soos vandag nie. En nou ja, toe het ek dit 'n mis gegee. Okay. En toe ek Dallas Cowboys toe is in 83, die ou wat bietjie my baie gehelp het, hy was die sielkundige van New Orleans Saints gewees. Okay. En Dr. Beck. En hy het toe op 'n stadium vir my 'n try-out gereël met Texas Rangers. Okay. Baseballspan nou, die Texas Ja, die Rangers. Texas Rangers. Ja. Ja, wat teen die Yankees speel en al daai goeders. En nou voor ek nou daar verder gaan, nou gaan ek terwyl ek by die Cowboys is, my heel eerste wedstryd, my eerste baseball game wat ek toe gaan kyk het, was Texas Rangers teen Dallas, teen die New York Yankees. O. Okay, en kyk as jy mos 'n bal daar in die paviljoen inslaan, Jy nou mag hou jy hom die hou. bal. Ja. Ja. Kan jy glo, heel eerste bal. Velbal, dit beteken jy slaan, maar hy gaan buite die veld. Buite Ja. die veld, ja. In wie se hande? Nee. In my hande. Ek glo dit nie. En Bill Bates het daar geteken. Hy het toe later vir die Cowboys, ek dink amper 10 jaar gespeel. En nog twee van die anders. Ons was 4 ouens daar gewees. Het jy nog daai bal? Ek het nog die bal. No way. So ek het daar so 'n klein bietjie, maar Ja. maar toe het ek nie, want ek het hierso het ek 'n los ligament. O. Want ek het bietjie gepitch op 'n stadium. Ek Okay, ken die van Sterkfontein. Ja. Ja. Die van Sterkfontein die Ja. Springbok. Ja, ja. Waar sit die teen mekaar speel? SA Universiteite. Ja, ek het nie Hy eens het vir geweet. Hy het vir Maties gespeel en ek het vir Tuks gespeel. Maar was baseball nog 'n groterige ding, want ek In my dae, ja. In jou Kyk, dae. sagte bal is nou meer 'n skoolding vir die meisies. Ja, hulle gooi onderarm ons, ja. Ja. Hulle is maar ek het sagte bal ook gespeel. Okay. Op 'n stadium was dit lekker. John Dawson was van Nieu-Seeland. Okay. En hy het toe vir ons gepitch. En hy was toe die derde vinnigste pitcher op daai stadium in die wêreld. O. Toe gaan speel ons nou provinsiaal. Dan speel jy ek dink 2, 3 games 'n dag. Okay. Speel so 15 in 'n week. En ek dink daar's omtrent 4 of 5 ouens wat die bal net geraak het. Net Nie eens geraak het. geslaan nie. Net geraak. En dan gooi hy nou daai die sagte bal, dan gooi hy nou onderarm, hy gooi 'n curveball, hy draai vir hom, hy Hy gooi 'n knuckleball, hy Ja. Solank hy jou net nie raak gooi nie. Dit is die dan is jy belangrikste. Ek meen sagte bal is baie soos wat het jy nou weer gespeel, Rikus? Ek het korfbal gespeel. Hy was 'n groot korfbal. Saam met Joost. Wel, Kyk, na Joost, hom, ja. ja, hy het Joost mos het ook- hy het ook korfbal. Korfbal gespeel. Ja, dit was nogal lekker vir my. Ek het, Ek meen want hulle was baie gespot daai tyd met het die sagte bal ouens ook maar bietjie deurgeloop. Nee, kyk, dit was nee, die sagte bal baseball ouens het nie regtig nie. Die enigste probleem daai tyd en dit was hartseer. Want hulle wou sagte bal, kom ons sê, op 'n dag in die week gespeel het en dan baseball op 'n naweek. Okay. En toe is die twee bietjie half in kompetisie want almal wat half sagte bal speel, speel baseball. Okay. En toe is hulle nou so half in kompetisie en ek dink so met tyd het. Maar ons was nou, ek was eendag uitgenooi. Ons speel in die World Series, die baseballspan. Maar ek volg dit nou nie meer so baie nie, maar toe het hulle vir my 'n getekende bal gegee van 'n Suid-Afrikaanse span wat oor see is. Wat het jy gedoen? Was jy pitcher gewees of 'n Nee, ek was shortstop. Shortstop? Ja, dis Matman, basies matman. Ja, dis eintlik, ek wil amper sê dis amper soos 'n fly-off in rugby, 'n quarterback in American football. Kyk, jy kry mos eerste sak, tweede sak, derde sak. Nou die shortstop is tussen tweede en derde. So die meeste ouens wat bietjie trek hom direk na jou. Ek hoor vir jou. Ek verstaan. Jy verstaan. Ja. Hy staan, jy's reg, as jy hom nou so slaan, jy staan daar. Ja. Okay. So jy's bietjie meer besig as die gewone ou. Okay. Hoor jy nou, sê vir my, het jy nog baie kontak met die ou spelers, rugby ouens? Kyk, ek en Divan Serfontein het vir baie lank, vir ek dink meer as oor die 20 jaar, het ons 'n Ryder Cup gehad. Weet in die Ryder Cup kom ons nou weer. Ja. Ja, hy's nou, ek dink hy's hierdie naweek of volgende naweek. Volgende naweek, ja. Het hy 12 Springbokke van die suide gekies, wat Jannie Engelbrecht insluit, Rob Louw insluit, Colin Beck insluit en ek het weer 12 Springbokke van die noorde, wat Burger Gelnys, Johan Jenus, Ray Moord, Frik de Pre. Dan speel ons nou teen mekaar. En toe sukkel die suide om ons bietjie te klop. Ja, natuurlik. Okay. Natuurlik. En toe het ons besluit, okay, kom ons span nou saam. Dan is ons 24, dan kry ons 24 besigheidsouens. Okay. Dan ons nou teen hulle gespeel. Maak dit 'n bietjie van 'n corporate tipe van ding dan, ja. Ja, en dan laat hulle maar die koste dra. Ja. Ja, dis baie dit is slim daai. Want kyk, weet as jy vat my eerste wedstryd het ek daarom R5 gekry vir 'n Noord-Transvaal wedstryd. Hoorie, dis nie, wat het jy gedoen met daai R5? 2 pies en 'n Coke. En toe sukkel jy met die soeibrand daarna. So, en nou ja, so het ons maar aangegaan maar dit was vir jare. Ons het in Swaziland eintlik begin. Okay. Ja. En toe het ons daar vir 'n hele paar jaar gespeel. Swaziland 'n paar mooi bane. Ja, dink ek, kyk, daar's 'n paar baie mooi bane in Swaziland. Okay. Royal Swazi is O, natuurlik. Ja, by die casino. Ja, kyk, hulle het lank wil ek amper sê die Suid-Afrikaanse Sunshine Tour. Okay. Het daar gaan speel. Ja. Dis absoluut die moeite werd om daar te speel. Hoe is dit? Lekker mooi daar tussen die berge. Ja, en die ou wat altyd na ons gekyk het was Lance Rousseau, so hy het altyd mooi na ons gekyk. Ja. Sorg dat alles mooi in plek is. So die ouens het nooit tekort geskiet aan enige iets nie. Okay. Maar dit was eintlik dit was meer die 81 toerspan van Nieu-Seeland wat so half bietjie saamgekloek het. Yes. Jy weet, so as jy Was dit die Rebellie Tour geweest, daai 81 toer? Wanneer was die Meelbom Tour? Nee, dit is 81. Dis 81. Dis 81, nee, ja. Kyk, die Rebellie het nie van ons afgekom. O, sorry, ja, nee, ons het hier niks gerebelleer. Ons was net te bly. Kyk, ek sê altyd, toe ek nou rugby bietjie ernstiger opneem. Ja. Kyk, ek het daarom Noord-Transvaal Laerskole gespeel. Okay. Okay, en ek het daarom op 'n stadium toe kies hulle 2 jaar Noord-Transvaal onder 15. Okay. En toevallig het ek dit ook gespeel. Een van die 2 jaar was toe in my tyd. Nog altyd loskakel. Jy nog altyd die team. Nee, laerskool het ek heel agter gespeel. O, wragtig. Ja. Okay. En toe is maar seker my pa het nie genoeg biltong gegee nie, ek weet nie hoe werk nie. Ja. Skuif hulle jou maar terug. Ja, skuif my terug, maar gelukkig nie heeltemal uit nie. Ja. Toe het ek onder 15 gespeel, toe het ek die Transvaalweek gespeel, want daai tyd het ons mos 3 termyne gehad op skool, nie 4 nie. Okay. So ons kon nie die Cravenweek bywoon nie. Ons het geval onder die Cravenweek. Ja. profiel, maar ons het nie Cravenweek gespeel nie, want Julle moes skool gegaan het. Ja, ons moes skool gegaan het. Toe speel ons die Transvaalweek hier op LC de Villiers. En toe het ek Noord-Transvaal 120 gespeel en ja, die volgende oomblik toe begin ek Noord-Transvaal speel en toe ek het nou bietjie ernstiger, nie ernstiger opvat nie. Enigiets wat ek doen, vat ek nogal ernstig op. So toe jy my nou nooi vir twak praat, toe dog ek, Mens kan dit nie ernstig opvat nie. Ek weet nie of ek die regte ou is om twak te praat nie. Maar nou ja, toe het ek so half bietjie dit, kom ek wil dit anders te stel. Ek het nooit groot geword soos vandag se outjies wat op 10 sê ek wil Springbok word nie. Ek hoor jou. Ek wou baseball gespeel het. Dis eintlik wat ek wou gedoen. Ah, dit was die eintlike liefde. Dit was die droom geweest toe jy nou kind was. Dit was die droom geweest. Maar wat doen toe jy nou hier 20 kom en 'n ou begin nou bietjie namaak en die manne sien jou raak? Ek meen, julle was nie betaal daai tyd om ruggas te speel nie, of was daar so bietjie maar Ja, R5. Oor die 5 die R5. Maar vir die ander R7 moes jy ander werk gedoen het, of het jy maar net, jy het gerugga? Nee, kyk, jy het R5 gekry en dan as jy nog moes met die bus ou lughawe toe ry, die nuwe OR Tambo. Dan dink ek Jan Smuts daai tyd. Ja. Dan dink ek het jy R1 iets bygekry. Wat 'n helse profijt was. Okay. En maar ag, weet jy, ou moenie, en dis hoe ek aan kyk. Ou moenie ou tye met nuwe tye vergelyk nie. Al wat jy moet doen is, het jy 'n bydrae gelewer? That's Laat iemand dalk belangstel in rugby. Nee. Dis Dit is eintlik al. Dis eintlik al. Soos hierdie Dream Team. Dis nou nice en goed, maar nou dink ek een van 95 of ja, dis nou my persoonlike opinie. Ek meen, ek mag dit sê. Jy kan nie vergelyk. Ek kan nie eintlik nie, want in my Dream Team sal nou byvoorbeeld as ons nou maar reg moet doen. Sou Naas ingewees het. En jy sê dit nie nou net omdat Naas hier is. Om Frik Ek de meen, Pre. Is snaaks. Dani, ek meen Dani Gerber definitief daar. Is snaaks ek sê Naas en dan oom Frik de Pre. Ja. Waar is jou respek, Rikus? Daardie Gerber, Olie Smit, daar's so baie wat ek kan noem, man. Jy sien Maar nou, anyway. maar Rikus, jy's heeltemal reg. En kyk, daar's 'n obsessie by mense om altyd te sê wie was die beste. Wie is die beste? Nou wat ek aflei, want hy het my 'n paar keer as ek so half, ek wil amper sê so as jou kop so bietjie begin game speel met jou, dan het Brigadier Bierman het altyd vir Hans Brewes ingebring. Nou hoe vergelyk jy Hans Brewes met Gerald Bosch, met my, met Butch James, met Andre Pollard, Andre Pollard, ja. met Mani? Hoe vergelyk jy die Jy kan een met die ander? Ons het op 'n modderbad gespeel. Hulle speel Met 'n leerbal. Daai moerse swaar leerballe. Ja, maar kyk, hy was daarom nie so swaar nie. Ek kon hom daarom vang en nogal En ver drop. skop, ja. So hy was nie so swaar nie. Nie dat ek die grootste ou was nie. Jy weet, as jy vat en kyk, nou wil almal argumente voer, maar sou ons nou in die prentjie gepas het vandag en sulke goed. Want as jy vat toe ek begin Noord-Transvaal speel, was ek 73 kg. Ek dink nou graad 7 se weeg 73. Ja, dit is waar, Ek nee. meen, Henry weeg nou 73, ons regisseur. Maar dis waar, hulle dis nou anders gekondisioneer en Maar jy nou weet. dis dieselfde as ons drie nou die programme moet volg wat hulle nou volg. Hoekom sal jy nou nie ingepas het nie? Presies. Jy sal Jy weet, natuurlik. Jy weet, ek verstaan nie die argumente wat die ouens dan sê hulle nee, hierdie ou sou nooit toepas nie. Maar ek wil nou vir julle 'n interessante storie vertel. Okay? Ons besigheid waarmee ons eintlik werk, saam met Dr. Anet Martens, is genetiese breinprofiele. Okay. Nou Rikus, wat dit is, is ons bepaal, ons is nie 'n toets nie. Ons bepaal net as jy linker of regter brein. Okay. Oog, hand, voet en oor. Dis al. Vir argumentsonthaalwe. Nou 'n regteroog, vir argumentsonthaalwe, hou van kontak. As jy geneties 'n regte profiel is, 'n regteroogprofiel is, hou van kontak. Geneties 'n linkeroog hou nie van kontak nie. Hy hou nie van mense wat hy hou nie daarvan, want dit is 'n sensitiewe oog. Okay? Selfs met die oor. Ja. As ek 'n linker oor was en jy skree, dan hoor ek glad nie wat die boodskap is nie. Ek hoor die stemtoon en die emosie. So ek luister nie na die. Dis hoekom jy vir my kan sê, maar Naas, ek het 'n halfuur terug vir jou dit gesê. Maar jy het dit op so 'n manier gesê, ek het nooit die boodskap gekry. Want ek sit en luister na die emosie. Dis jou sensitiewe gedeelte, want dit werk uit die regterbrein uit. Daai kontak wat jy ook van praat. Ons praat nie nou net spesifiek van rugby nie. Nee, jy hou Kontak nie in die daarvan. algemeen. Kyk, ek haat dit. Dis hoekom ek het een keer gejag, nog nooit weer nie. Okay, want ek hou nie daarvan dat diere seer kry nie. Okay. Ek hou nie daarvan as die kinders by my kom en sê kyk hierdie ongeluk, en sê ek stel nie belang om dit te sien nie. Okay. Maar 'n linkeroog hou nie van kontak nie. So dis nie dat ek kamstig volgens die media nie kon tackle nie. It's just not part of me. Dis nie in jou DNA nie. Dis nie in my DNA nie. Maar natuurlik kan ek dit aanleer as jy dit wil aanleer. Jy verstaan wat ek vir jou sê. Natuurlik kan jy dit doen as jy dit wil doen, vir argumentsonthaalwe. Wou jy dit, ek meen, Nee, jy moes getackle het tog op daai. Kyk, die ding wat, mens, die ding wat hulle mis is my, ek wil amper sê my dekverdediging. Dis die regte woord. Ek het meer daar chaos create. Tussen twee spelers wat half deurbreek en is die een vir die ander een paar, dan onderskep ek die bal of ek stop die ou. Kyk, daar was, kom ons wees nou eerlik. Kom ons kyk net na Rikus se bou. Ons kyk na sy bou. Hierdie gaan lekker raak, ja. Okay, nee, ons kyk na sy bou. Okay? Dan kyk hy na my. Okay. Nou, as hy nou die bal onder sy arm het en hy kom op my afgehardloop. Dink nou vir jouself. Okay. Eerstens gaan hy oor my hardloop. Daar's geen manier, ek gaan hom duik. Dis wat die media wou gehad het. Ek moet hom nou duik, laat hy afgedra word met 'n Met 'n stretcher. Ja. Dit gaan nie gebeur nie. So wat doen ek? Ek kom in sy gesig. Ek maak seker ek hou hom besig. Dis rapt hom. Dis rapt. En dan kom Burger Gelnys, pote voor die En hulle sleep hulle. En dan haal hulle die nonsens uit jou uit. So jy sou in elk geval jou gat gesien het, Rikus. Maar verstaan, maar die media, kyk, ek dink hulle sukkel om iets te kry om my eintlik te hammer. Okay, en dan sê hulle, ag, hy kon nie tackle nie. Ag, dis altyd mos die ou storie van Ja, hy die kon nie media. tackle nie. Dis hoekom hy sou nie vandag gespeel het nie, want hy kan nie tackle nie. Naas, wie Verstaan jy? daai ding was dit Doc Craven wat gesê het, as Naas in my span was, sou ek hom verhoed het om enige kontak Nee, te dit maak. was Buurman van Zyl. Was dit Buurman van Buurman, Zyl? ja, ja. Om enige kontak te maak, want hy is te waardevol, hy moet op die veld wees. Nee, kyk, 'n paar ouens het my bietjie gevang hier en daar. Gelukkig het niemand my neus afgeslaan nie. Kyk, hulle het getraai, maar nie regtig. Weet jy daai een keer gebliksem toe jy geval? Nee, Jan Els het my geslaan. Jan Els het jou Kyk, ek is 'n paar keer in Revigo. Paar keer. Jesus, maar daar het Gert Smal na my gekyk. Hy was al As iemand my piets dan Dan loop Gert. Dan slaag Gert die nonsens uit hulle. Dan het hulle my baie vinnig, dan het hulle my baie vinnig uitgelos. Ou moet so pel hê. Dis hoekom ek 'n pel van Rustenburg gekry het wat kan. So as enigiemand wat my ook naas moeilikheid soek, dan is Rikus altyd daar om 'n hou te slaan. Nee, ek disrupt hulle net. En dan Nou, as ek wou, ek meen vandag se tyd met die spelers is obviously baie, ek meen selfone en sosiale media en die manne kan nie eintlik in vandag se tyd skeef trap as hulle nou op toer is en 'n bietjie kuier en hulle doen nog steeds en gooi nog so 'n bietjie naam weg, maar die manne, hulle is baie meer versigtig. In julle tyd toe julle nou nogal gaan toer het en sê net maar daai 81 toer, het die manne nogal bietjie gekuier en vasgevat en bietjie skannis gemaak op toer? Okay, ek gaan dit nou vir jou probeer op die mooiste manier stel wat ek kan. Okay. Ek was eintlik half gedoop die ice cream en coke mannetjie. So ek het nou nie regtig gekuier nie. Die ice cream en coke is nou die coke float. Jy het hom Ja, so, okay. So ek was meer daai ou. By die bulle, nie by die Springbok, maar by die bulle byvoorbeeld was 'n ou, en dit was nie my keuse nie. Ek weet, 'n paar ouens was seker nou 'n bietjie kwaad toe ek op 22 kaptein geword het. Maar ek het myself nie gekies nie. Okay. Wat ouens net moet begin verstaan. Ja, dis Ek nie het nie asof jou myself pa 'n Springbok geskenk het of 'n kudu Nee, of wat ook nee, al nie. Nee, verseker nie. Ja. So Ek moes redelik half altyd sorg dat daar, as daar 'n bietjie moeilikheid is, laat ons dit vinnig kan uitsorteer. Voordat dit in die media kom. Ek onthou so een of twee keer in die Kaap, dan was 'n paar ouens half in hegtenis geneem en dan word ek nou 3 uur die oggend gebel en dan maak ek gou 'n paar oproepe en dan voor enigiemand weet is die ouens uit en almal is rustig en ons gaan aan met ons lewe. In hegtenis geneem. Ja, okay. Ek het een aand toe ons in Kimberley is, toe stap ons 9 uur in 'n plekkie in. En toe stap 'n ou in met, wat is hierdie skoene wat ons in die ou dae gebruik het wat so half wollerig was? Stokies. Stokies, ja, slippertjies, ja. Ja, ek weet uit die wolletjies hier om. Dis hy, Rikus sit ja. baie keer in twak praat met daai stokies. En toe ek eers sien van die ouens het sulke goed aan, toe dog ek, okay, hierdie is nie 'n plek waar ons moet rondhang nie. Okay. En 2 uur die oggend toe word ek wakker gemaak. Kyk, toe is dit net 'n paar spelers, toe is dit net bloed. Toe het iemand met iemand gesukkel en toe het iemand die hele Kimberley gaan haal en toe het hulle mekaar nou uitgesort. Uitgesort, ja. Toe maar ja, nou moet ek daai goed uitsort. Jy was toe dan nie deel van daai, jy het nie wakker Nee. geword in die hospitaal nie. Jy het Nee, gaan slaap. nee, nou en moet ek dit nou eers weer uitsort. Laat dit net rustig is, jy weet. So ek dink ek het 'n verantwoordelikheid aanvaar wat ou nie eintlik moes nie, maar weet, dis hoe ek maar net daaraan gedink het. Ek moet half seker maak alles is rustig. As ons op die vliegtuig klim, dan is almal nou op die vliegtuig. En Dis amazing. niks kom in die media nie. En niks kom in die Daar media is nie. Dit is amazing, 22. Ek meen, as jy nou ons twee vat, Riek, is 22 jaar oud. Daai tyd het jy net vir Dozy begin speel. Jy het, ek meen, julle was nogal rof. Ek kan niks van my jare. Jy was op 22 kaptein van die Blou Bulle. So ewe skielik moet jy hier verantwoordelikheid hê. Verantwoordelikheid hê en 'n voorbeeld wees vir die ander manne. Maar hy is eintlik nog 'n kind as jy 22 is. Ja, ek het regtig gedink oom Buurman kon 'n paar van die ouer manne. Hoekom hy dit gedoen het tot vandag toe sal niemand weet Weet nie. nie. Dis maar net wat dit was, sy besluit. Ek onthou op 'n stadium toe raak my rugby so half, ek is nie ou wat standaarde gestel het nie. Ek het gedink dis, ek doen net my werk. Soos wat ek van jou verwag om jou werk te doen. Ek verwag van jou om jou, so doen ek my werk. Okay? En wat is ons werk? Ons moet meer punte hê as die opponent. Klaar. Klaar. Dis al. Dis Dis al. al. Hoe ons dit kry, maak nie saak nie. Almal het nie altyd gehou van hoe ons ons punte gekry het nie. Ons het nou die dag, toe praat ek met iemand, weer die geboorey, die Naas Botha geboorey, het eintlik in Pietermaritzburg begin. Wow. Okay. Ons het Natal gespeel, hulle het een wedstryd daar gespeel. En nou Natal, kyk, die ouens het die oggend eers gesurf. Kyk, rugby was nou nie eintlik so belangrik soos in Was dit Pretoria Rob, nie. waar was dit, Robbie by die Sharks? Was speel Robbie Nee, daar? nee, Het hy nie hy eers, was hy was WP, WP al die ja, jare. hy was WP. Maar kyk, hulle het dan, en kyk, hulle het gehou van 'n los game. Okay, want dan is hulle absoluut in die prentjie. Goeie skills gehad, alles, okay. En ons speel toe in Pietermaritzburg en dan is dit strafskop. Okay. Nou wat wil almal hê? Die bulle moet tik en rondhardloop. Hoekom? Want dit is tot Natal se voordeel. Voordeel is julle ook los speel. Nee, sê ek, pale. Ja. Okay. Dan kry ons weer 'n strafskop. Dan sê ek, pale. Jesus, en hoe meer ek sê pale, hoe Meer meer boe boe hulle my. En nou raak ek nou nog bietjie aspris ook. Okay. Dan vat ek bietjie langer, laat hulle nou nog bietjie net meer weet. So ek het amper 'n manie op hulle getrek. Ek het bietjie lank gewag. Lank gewag. Okay. Want dan wen julle die game anyway. Ja, okay, maar gelukkig Manie het dit nou nie in die laaste toets gedoen nie, het jy gesien? Ek het gesien hy het mooi gemaak. Yes, en het jy gesien hoe mooi skop hy? Hoorie, baie trots op Daai haar. waar die manne so vir die klok staan en kyk, krap net jou brein deur mekaar. Okay? En man, ek dink die wedstryd was klaar verby. Toe kry ons weer 'n strafskop. Nou weet ons is klaar voor, ons wen die Julle wen wedstryd. klaar, ja. Okay. Nou wat dink jy, wat doen ek? Palle. Nou ja, nou kan jy mos nou dink. Maar nou weet nou is almal vir my kwaad. Okay? Want ek het palle toe geskop. Maar die res van die ouens is kwaad, maar nie die ouens wat in Pretoria bly nie. Nee, Ek meen julle wen. Nee, maar waaroor jy moet kwaad wees, is oor die span wat die strafskop afstaan. There you go. Ja. Presies. Dis Dis mos nie jou skuld daar's 'n strafskop nie. Rikus, ek het baie keer gedink, mense dink ek stap na die skeidsregter toe en sê, luister, ek dink is tyd dat jy my 'n strafskop Ja, gee my 'n bietjie. Ja, dan gee my 'n strafskop. Ek kry 'n strafskop omdat iemand nie volgens die reëls speel nie. So gaan leer jou reëls. Dan gaan ek minder palle toe skop. Naas, maar daai wat ek meen, die res Pretoria en die Blou Bulle was obviously besot het oor jou. Die manne was lief vir jou want jy het gemaak dat die ouens gewen het. Maar nie almal nie hoor, wag. O, nie almal nie. Was jy nie 'n favourite by almal? Nee, onthou nou, Pretoria 50% van die mense is hiernatoe verplaas. Okay. Oh, ja. Okay. Want onthou, baie staatsdepartemente daai tyd was in Pretoria gewees. Okay. Dan word hulle hier verplaas van die Kaap af, van Natal af, van waar ook al. O, so hulle is nog steeds WP ondersteun. Ja, nee, kyk, ons het dit baie by Loftus gesien. Ja, baie by Loftus. Kyk jy, as het goed gaan die dag, die halftyd begin so helfte van die dan waai hulle. Ja, van die mense. Okay. Dan gaan hulle, dan pak hulle. En as dit sleg gaan, dan is dit jou eie mense wat gaan. Okay. So jy het nooit gewen nie. Ja, jy verstaan, jy het nooit gewen. Jy het altyd 'n halwe stadion. So jy het altyd die element gehad wat teen jou was. Ja, altyd. Ek hoor. Jy weet, so almal was nie so, maar een ding is seker, die ou in Pretoria is die enigste ou wat van my gehou het. Nee, maar dis eintlik my vraag wat ek jou wil vra, want daai tyd het mense, en ek dink nou nog met Springbok rugby, ons het net load shedding, maar ons gaan aan. Nee. Ons gaan aan. Daar gat ons lig alweer. Daai tyd was het die ouens het baie meer persoonlik gevat. Veral die provinsiaal het mense, nie rugby spelers nie, ondersteuners nogal op tye met jou lelik geraak as jy byvoorbeeld in die Kaap kom. Ek meen soos in vieslik met jou geraak. Het jy daar in 'n plek gestap en iemand sê, hier's naas, kom ons bliksem hom, of iets in daai lyn. Nee, of het dit nooit daai rigting gegaan? Nee, nie regtig. So, nee, kyk, die ouens was baie uitgesproke. Ja. Jou baie duidelik laat verstaan, hulle hou nie van jou nie. Okay. En dan kyk, die beste was daai gesegdes gewees, ek het niks van jou gehou nie, maar. Okay. Daar's, jy kry daai altyd, ja. Ek het nooit, en maar, nou laat ek, okay. Maar dit het my nooit regtig geplan nie, want onthou, ek het maar net gespeel. Ja. En dis hoe ek het gesien het. Okay. So ek was nie baie oor wat mense oor my gesê het nie. Gelukkig met die profiele, ek het 'n regteroor. Ja. Okay. So dit wil sê ons het geen empatie nie. Great. Baie baie min emosie. So en ek wil net feite hoor. Okay. En as jy besig is met 'n storie, dan gaan ek jou in die rede val en sê, maar luister, maak klaar. Ek wil aangaan, verstaan jy? Gelukkig het ek so oor gehad. Nou ons bepaal as jy nou onder stres is. Wat is stres? Is jou hartklop gaan op. Okay, nou wat sport is 80% van die tyd is jy onder stres. Nou dan het jy 'n blokkade. Omdat ek regterbrein is met 'n regteroor en 'n regterhand, beteken dit ek sou jou wedstrydplan baie vinnig by die venster uitgegooi het as ons agter was, wat ek ook gedoen het in elk geval. Want ons is dan agter. Dit wil sê jou plan werk. Jy moet nou verander. Ja. Ja, dan verander ek sommer jou plan vir jou. Okay. En ek het my regteroor verloor. En nie af nie, maar okay. Ek hoor jou net nie. Ek hoor jy boe, maar dit het nie 'n indruk op my gemaak nie. Jy verstaan. So, Dis ongelooflik. sonder dat ons dit geweet het. Ons weet dit vandag. Maar sonder dat ons geweet het. Okay? Het dit tot my voordeel gespeel. So ek het die boery gehoor, maar dit het my nie geplan nie. Geen impak op jou gehad. Ja, en dan ek is linkervoet wat my soos agile, soos 'n Colby. Jy weet. En ek se linkeroog wat my die hele veld laat sien het. Dis hoekom ek kon ingapings inskop of Jy sien die spasies. Ek sien die spasie. Nou okay. Nou dis nie om julle twee te beïndruk nie, maar dis hoekom ek dink ek het in eerste rangse rugby, dis nou provinsiaal en hoër. Dat ek daarom 280 skepskoppe. Hoorie, dis het, hè? Ek weet Nou, maar nou laat hy ou die profile verstaan. Nou verstaan jy hoekom goed gebeur het, sonder dat jy dit geweet het. En so het elke ou, daar's 32 profile, jy het 'n profiel. Jy het 'n ander profiel. Ons moet miskien julle goed doen. Ek dink ons moet kom, laat ons kan weet. Laat ons Laat ons kan verstaan hoekom ons so is soos wat ons is. Al verskil is jou vrou gaan jou beter verstaan. Ek sal love om dit te doen, want dit wat jy vandag sê, soos ek meen, ek het dit nooit geweet nie. Ja, nee, dit is en so jy kry baie mense wat heeltemal hulle hou van struktuur. Kyk, skole. Linkerbrein is absoluut gemaak vir ons. Jy begin 7:30, 8:15 doen jy dit, 8:30 doen jy dit, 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 dit. Ons wat regterbreinprofiele is. Kyk, ons pas nie lekker in 'n skoolsisteem Ek hoor jou, nie. struktuur nie, Ja, nee. jy wil heeltyd iets anders te doen. Okay. David Frost vir argument, so die golfer. Kyk, hy is absoluut mal oor wat ons doen. Okay. En hy sê toe vir Karen, toe ons sy profiel met hom verduidelik, hy was nie 'n goeie scholar nie, maar hy kon nooit stil sit nie. Okay. Nou kan jy dink as so ou moes voor in 'n klas gewees het. Onder die juffrou se neus. Oef. Hy sou almal se aandag afgetrek het. So ou sit En jy gebliksem geword Ja, het, ja. So ou sit jy byvoorbeeld agter in die klas. Ek hoor. Maar om sy profiel tot die maksimum te kon gebruik, moes hy beweeg. Okay, en wat doen jy op 'n golfbaan? You move. Jy beweeg. Dit is waar. Dit nee, dis fascinating, Dit hoor. is maar Dis daai wat fascinating. o, ons moet nou hardloop ons bietjie uit tyd uit, Henry. Okay. O, okay, O, sorry. nee, maar dis fyn. Naas, maar daai wat jy nou noem en ons hoef nie te veel nou daarin diep te, moet by elke liewe rugbyspan gedoen word. Dit moet by die Nee, Springbokke by elke gedoen mens. word, by elke mens gedoen word, sodat jy kan verstaan maar hoekom doen Manie dit op die rugbyveld? Hoekom? Wat dink jy is jy as jy nou moet skat, as jy nou vandag Ek meen, ek Dit is vir my interessant. Ek meen in die eerste plek ek het nie ore nie. Ek meen ek luister nie. Wel, Naas kan miskien vir ons vinnig sê net deur ons twee nou vir 50 minute nou gesien het, waar sal jy kan mens dit of moet daar ordentlike Jy moet hom toetse seker gedoen Nee, nee, bietjie kyk, meer jy moet ten minste, maar ek sal verseker dink, veral met musiek. Okay. Linker hand. Okay. Linkeroor gaan 'n baie groot rol speel. Okay. Ek wou presies dieselfde sê. Regterbrein, kreatief. Kyk, jy is persona kreatief, jy verstaan? So ek kan jou ook nie regtig sien in 'n kantoortjie sit van 8 tot 5 nie. Ek meen, ek het so werk, maar dit, ek meen, Maar hy hou nie daarvan. As ek my weer self kry, kyk ek na Naas Botha video's op YouTube. Nee, maar die ding is, onthou nou, dis hoekom baie kinders sukkel op skool, want die onderwyser verstaan nie die profile nie. Okay? En as jy na skool, as jy uit daai skoolsisteem uit is en jy kry jou niche. Dis hoekom baie ouens absoluut excel na skool. Want hy pas nie regtig in die skoolstelsels nie. Sisteme nie. Maar as hy uit hom uit is. Jy kry baie ouens wat sê, "Ja, maar ek het gesukkel op skool." Maar toe ek op universiteit kom, Toe kook hy. Toe kook hy. En dan word hulle van jou beste mense wat jy kan kry. Nee. Toe hardloop hy mooi. Manne, ons het Henry, Henry, ja, ek sien, sorry, Henry is Hoekom probeer jy ons nou stop hier, joh? Jy weet ons kan vir 'n hele dag met Naas gesels. Is jy uit kamera daar uit of wat gaan aan? Naas? Ek wil vir Naas net nog een iets gevra. Ja. Loftus teen daai tyd teenoor as jy nou op Loftus rondloop, het jy seker verskriklik memories daar. Maar kom ons sê nou maar die kleedkamers. Goed, dis is veral die bulle se kleedkamer. Dis nou heeltemal anders as wat dit was, nê? Nee. Dit is so gelyk nie. Nee, heeltemal. Selfde plek gesit. Nee, kyk, in dieselfde hoek gesit, ja. O ja, dis Maar wat ek kyk, bedoel. hulle het dit nou regtig baie mooi gemaak, maar wat vir my lekker is, as jy vat, en ek praat bietjie onder korreksie, maar ek dink tennis in, ek wil amper sê vroeg 70s, was nog 'n amateursport, né? O. Ja, ek kan nie, ek bedoel, amateur, jou geld was eintlik baie, baie minder gewees. Ek hoor, ja. Kyk waar staan dit vandag. So, dit wys vir jou die lewe beweeg aan. Die lewe As jy beweeg vat aan, ja. golf met Liv en gewone PGA, Sunshine en. En dis wat vir my lekker is. Nou, al wat ek sê is, al wat ek nou wil terugkyk en vra is, het ek 'n bydrae gelewer dat dit bietjie anders is? En ek dink van dat rugby die dag begin het, tot waar ons vandag is, het 'n klomp ouens, nie net ek nie, 'n klomp, van Kruiven af almal, het 'n ordentlike fondament gelê dat die ouetjies is waar hulle vandag is. Daar, so, en Dis dit is so presies. mooi uitkyk om te hê, en dis die waarheid. Nee. Rikus, ek dink nie eers ons gaan tyd kry vir ons verseker onseker game nie. Naas, ek meen ons hardloop hom soos jy nou gesien het met Henry, ons hardloop so 'n bietjie uit tyd uit, maar jy moet asseblief weer vir ons kom kuier, want Nee, hel, ons kan met jou 4 ons kan 5 episodes. episodes hê met Naas, maar ek wil net vir julle twee manne sê en Rietjie, ek dink jy sit nou hier, maar Naas is regtig vir my, en ek het dit al gesê, ek en Naas was al, jy weet, ek en Naas was al saam in 'n fliek gewees. Want ek vir hom in die fliek gesê, Naas, jy's my hero. En Naas, Met Robbie se fliek. Ek beloof nou vir jou, jy was 30 jaar voor jou tyd met wat jy gedoen het. En ek meen, ek is net 'n ondersteuner. Ek is nie 'n rugby-kenner nie, maar dit wat ek al gesien het en wat jy kon reggekry het, is daar's nou nog spelers wat nie kan regkry wat jy daai tyd reggekry het nie. En ek dink dis 'n gebore, jy's gebore met 'n talent en dis hoekom jy vandag Naas Botha die legende is wat hier sit. En Rietjie, jy's ook gebore met 'n talent, musiektalent. Daar's baie meer wat julle twee dink ek in gemeen het. Wat jy eintlik dink is, sit ek hier met 'n rugby-legende en eintlik 'n musieklegende wat julle met 'n talent gebore is. En dit is soos jy sê, Naas, jy het 'n fondasie eintlik gelê vir spelers vandag waar hulle is wat hulle ter duisende rande kan verdien. En Enrikus, ek meen, jy het ook 'n fondasie gelê. Ag, baie dankie, Waar jy vandag is. Manne, dit was flippend lekker vandag gewees. En daar's maar jy moet asseblief weer vir ons kom kuier, want ons is nou, dis die langste show wat ons nog gehad het, Rikus, dis 'n uur lank en ons kan nog vir 2 ure met Naas praat. Nee, ons kan definitief ja, nee, ons sal dit reël. En ja, baie, baie dankie. Nee, dankie vir die uitnodiging en dit was nou lekker om twak te praat. Maar ons het nogal min Ons twak het gepraat. baie min twak Ons het gepraat, baie min ja. twak gepraat. Dit Naas, kan ek jou sê hoekom? Ek dink ons is te, wat is die woord? Starstruck. Ja, Is ons dit wat dit te is? Ja, ons kan nie, jy weet. Naas, miskien met die tweede keer gaan ons Ek lekker. beloof nou vir jou, nê, en ek sweer ek sê dit nie nou nie. Daar is nie 'n groter Blue Bull ondersteuner as hierdie ou wat hier sit nie. So ek dink dit is vir hom 'n groot oomblik laat Naas En hierso. die bulle weet dit. Hulle weet Nee, hulle dit. bel my en sê hulle kom hier, kom doen dit of wat. Hulle weet ek is baie lief vir bulle. Jy moet laat Naas daai Blue Bull, jy moet eintlik truie ruil as ons hier klaar is, hoor. Na die game. Henry, het jy alles vasgevang of het ons al uitgesny op 15 minute? So ons het net audio. Maar daar is 'n kamera wat dan heeltyd rol. Want Dankie, jy kan bly Henry. wees, hoor, jy moet vir jou regtig groter kameras kry. Ons gaan dit vir jou pay afdruk. Naas, ons het een laaste ding. Ek het vir jou verseker beker daar neergesit. Jy hoef net te ruik, want ek weet jy is nogal net so, jy moet net eintlik vir ons raai wat het ons vir jou gegooi in jou verseker beker. So jy hoef hom net te kyk en dan sê jy net vir ons. Maar ek meen, wat is daar? Hierdie lyk ten minste verseker soos water. Soos water, laat hy hom proe. Ek het vir jou 'n Dit is verrassing. verseker water. Naas is 100% Jy is reg. die eerste gas wat water kry. Wat water kry. Hoe is jy ernstig? Ja. Daar's altyd die eerste keer, né? Nee, sien jy nou. En weet jy hoekom het ons vir jou water gegee? Want ons weet hoe haat jy water. Maar kyk, is nie so sleg nie, okay? As ek hom so op 'n subtiele manier drink, kan plaai my baie min. Ja. Maar ek's eintlik maar 'n bietjie mal oor koffie en Coke. Okay. Maar dit wat jy drink. Okay? Dit ek wou vir jou ek vra. ook hoor jou. Nie die Coke wat nie die Coke wat jy Ja, like. naas amper verkoop ek iets aan jou nou net. Ja, amper gaan nie 'n deal af. Naas, maar baie dankie dat jy by ons kom kuier het en dankie vir die moeite. Ons waardeer dit regtig baie. En Rietjie, ons gaan 'n tweede een met Naas. Ons gaan en ons wil baie graag vir jou kom kuier en saam met jou golf speel. Dit sal lekker. Ja, ons sal dit reël. Ja, ons sal dit reël. En net vir daai mense, vir al die clubs in Suid-Afrika, stuur die uitnodiging vir Naas en sy twee dogters. Waar kan ons die uitnodiging toestuur? Stuur hom net na naasboda@mweb.co.za. Ag, gat jy. naasbotha@mweb.co.za. Ja, nie M net nie, M web. .co.za. Ja. Ag, gat julle. Naas, baie dankie, hoor. Nee, groot plesier. Ons gaan nou hierna lekker balskop hier buite op die veld. Nou maar toe. Julle ja. Julle, ja. Okay, en jy moet vir Hammy tackle. Nee, kyk, met my gewig deesdae kan ek hom afskryf. Nee, jy sal my doodmaak, Naas. Self die liewe kontak. Manne, baie dankie, hoor. Cheers, dankie julle. Asai. Bye.